So, hy staan onder voogte en bestuurders tot op die tyd wat tevore deur die Vader bepaal is. So was ons ook toe ons kinders was. OK? So dit is wat disippelskap vir ons doen. Disippelskap hou my 'n kind. Disippelskap vat my nie in die proses van migrasie dat ek by 'n plek kan kom dat ek besef ek is kind nie. Nou wil ek jou ook vat na 'n gedeelte in Efesiërs 5. Kom ons lees gou-gou daarso 'n gedeelte in Efesiërs 5. Efesiërs 5 vers 1. Die Afrikaans sê dit nie so mooi nie. Ek gaan dit vir jou ook in die Engels lees. Ek gaan Afrikaans lees, maar gaan dit ook vir jou in die Engels lees. Kyk wat sê hy daar. Efesiërs 5 vers 1. Hy sê: "Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders." Maar kyk wat sê die Engels. Kyk wat sê die Engels. Dit is eintlik wat hy noem dit. Daar sê die New English Translation sê dit baie mooi. Hy sê: "Therefore be imitators of God as dearly loved children." Nou kom ek het 'n vraagie gou vir jou. Ek het 'n vraag. 'n Imitator is mos 'n wat? Is 'n naaper, nê? Nee. Is 'n ou wat naap. Nou hier's my vraag. Hoe naap 'n mens God? JP, is dit moontlik? Kan mens God naap? Kom aan. Praat met my in die comments. Hoe naap 'n mens God? Hier is 'n voorstel of 'n prentjie wat ek by jou wil skep. Onthou jy toe jou kind jonk was? Onthou jy toe hy nog babietjie was, so meer as 'n jaar, net onder die, dan sit jy met hulle op die bank of jy doen iets en as jy jou oë uitvee, dan sien jy maar die kind sit soos jy. En as jy so maak, dan maak sy ook so of hy ook so. En as jy so maak, dan maak hy ook so. Kom aan, is daar iemand wat vir my wat met my kan relate? Ja, wat doen sy? Sy naap vir pa. Is dit nie waar nie? Nou presies dieselfde as die Bybel vir my en vir jou sê, be imitators of God of naap God. Hoe naap 'n mens God? Baie maklik. Jy gaan kyk wat het Jesus gedoen. Jesus was ons model. Kom aan, kom aan, kom aan julle man. Julle kyk mos daar op die TV, het julle mos daai program. Ek onthou die van julle wat DStv het. Daar is al so 'n program op DStv waar jy al hierdie modelle kan kyk, hoe loop hulle met daai klere aan. Is dit nie so nie? Dan model hulle die klere. Met ander woorde, hulle wys vir die gehoor wat daar sit, wys hulle die klere. Is dit nie waar nie? Ja. Met ander woorde, wat doen hulle? Hulle model. Jesus het presies dieselfde vir my en jou kom doen. Hy het die manier van God, wie God is en wat God wil hê ons moet wees, het hy vir ons kom model.